Groot partye sê graag as jy vir 'n klein party stem, dan mors jy jou stem. Regtig? Telekommentators voorspel trouens dat kleiner partye na 8 Mei sal groei. Ek verwelkom nou verteenwoordigers van 3 kleiner oppositiepartye, Dr Pieter Groenewald, leier van die VF+, eerwaarde Kenneth Meshoe, leier van die ACDP, en Monsieur het ongelukkig ter 11de ure gekanselleer, maar Bloem COPE se Gautengse premierskandidaat staan vir hom in. Reverend Meshoe, I want to start with you. The DA always tell their voters that a vote for a small party is a waste. What is your response to that? Well, in short, one can say elaborate nonsense. There is nothing that is big today that was not small before. What we gave the DA an indication of what they despise as small can do. In November, we had a by-election in Bondievel. During local government elections, we got only 0.5%. We worked harder this time. And the DA got 86%. They were the winning party. We managed to reduce them by 20%, from 86 to 66, and ACDP went up to 20%, as an indication that those who are voting in for what they call smaller parties are serious about dealing with the arrogance of these parties who call themselves the majority parties. Want hierdie arrogansie waarvan die eerwaarde praat, Pieter, die DA het tog die kleiner partye, insluitend jou party, al nodig gehad in die laaste paar jaar om regerings te vorm, of hoe? Inderdaad. Ons moet ook vir mekaar sê dat die DA het begin by die DP, wat dan ook 'n klein party was. En ons moet ook vir mekaar sê, as ons kyk na die nuutste meningspeilings, wel, dan is die Vryheidsfront Plus nou deel van die groot 5 partye uit die 48 wat gaan deelneem. So wat is klein? Wat is groot? Is jy 'n groot party as jy maar 23% verteenwoordiging het in die parlement en die amptelike oppositie? Jy is heeltemal korrek. Die aanvalle wat gemaak word op ander oppositiepartye deur die DA vertroebel in 'n sekere opsig daardie verhoudinge dat na die verkiesing wil hulle dan in koalisies gaan. Natuurlik mag jy kritiek op mekaar uitspreek, maar ons moet nie op 'n stadium kom waar die propaganda wat ons voer eintlik 'n leuen is nie. Want dit is 'n leuen om te sê jy vermors jou stem op 'n ander party en daardeur ondermyn die DA eintlik die demokrasie. En is dit arrogant, want hulle dink kiesers moet net kies tussen die regerende party en 'n amptelike oppositie. Goed, maar Dennis, vir julle by COPE om kiesers se stemme te lok bo die DA, moet julle vir kiesers sê, hoe verskil julle van die DA? Hoe verskil julle van die DA? Wel, laat ek eers begin met hierdie klein party storie. Jy sien die DA se leierskap nou op die oomblik is nie die leierskap wat daar was toe Helen Suzman daar was. Helen Suzman was 'n alleenstem in die parlement, maar Helen Suzman het gesorg en gesien dat die politieke gevangenes op Robben Island regte sorg kry. Dit is iets wat ons nooit sal vergeet nie. Die verskil tussen ons en die DA. Die DA het nou op die oomblik die ANC se styl van politiek aangehang. Jy kan sien wat gaan aan by hulle vergaderings, wat gaan aan hulle toi, hulle doen al hierdie dinge om die ANC in te haal. Dit is nie waarvoor die DA al die jare gestaan het. Die DA was 'n party wat bestaan het vir beginsel. Maar onder hierdie leierskap, nou op die oomblik, sien ons hulle het afgewyk van die beginsels. Reverend Meshoe, and if you are making a pitch to voters versus the DA, which principles, Dennis mentions principles, which principles do you put on the table which the DA ignores? Well, firstly, the DA is very liberal when the ACDP is very conservative. We are a Christian political party based on biblical principles. As a result, we want South Africa to be blessed as we do things according to scriptures and as we do things according to the values that are respected worldwide, such as respect. We talk about respect a lot in the ACDP because there is no nation, there is no group of people that can prosper, that can build if there is no respect. So we talk about respect firstly, respect for God, respect for yourself, respect for your neighbors, and for property. That
that is why the DA cannot be equated to the ACDP because they are very extreme. They don't have boundaries. They just want the freedom that is boundaryless. And we believe that there have to be restrictions. And one of the main reasons why ACDP voted against the current South African Constitution was we wanted rights to be balanced with responsibilities. We don't just want people to have rights and no responsibilities. That's why it is important for people who want to have a South Africa that is prosperous to support the ACDP that says people must be accountable and people must take responsibility for everything they do. Pieter, daar's een voorbeeld van 'n diferensiasie tussen die ACDP en ander partye. Watter kwessie volgens jou ignoreer die grootste en die tweede grootste partye in hierdie land omdat hulle breë kerke is, omdat hulle die hele tyd kompromie moet tref? Wat hulle ontbreek is om pertinent standpunte in te neem wat ook die regte van minderhede in Suid-Afrika kan beskerm. Kom ek vat byvoorbeeld Afrikaans. Afrikaans is 11 amptelike tale. As die wetgewer van Wes-Kaap, wat deur die DA geregeer word, in 2017 besluit, maar alle Hansards moet nou net in Engels wees. Dan sê hulle eintlik, maar die meeste mense praat eintlik Engels, maar hulle is verkeerd. Want Engels is omtrent 1/5 van die groep in terme van wat die meeste gepraat word deur mense in Suid-Afrika. Ander belange van minderhede, byvoorbeeld hul kulturele regte, gee hulle nie aandag aan nie. As ons ook weer kan verwys na Afrikaans, kom ons van die universiteite. Die Vryheidsfront Plus staan op in die parlement en maak beswaar as 'n universiteit soos Pretoria nou net Engels aanbied van vanjaar af. Die standpunt van die Demokratiese Alliansie is om te sê, maar Afrikaans moenie ander tale kan uitsluit nie. Maar hulle sê dit nie andersom nie. As ek by Wits wil gaan studeer of by Kaapstad, dan kan Engels my maar uitsluit. Dan maak dit nie saak. Die Vryheidsfront se standpunt is baie duidelik. Ons wil een Afrikaanse universiteit in die suide hê en een in die noorde. Dit is so taal en godsdienst inderdaad maak vir baie kiesers in die land saak. Maar Suid-Afrikaners is ook bekommerd oor korrupsie en die boodskap wat die ANC in hierdie verkiesing aan kiesers verkoop, is dat Cyril Ramaphosa is besig om skoon te maak. Kyk net wat gebeur by die Zondo-kommissie. Wat sê julle vir daai kiesers? Cyril Ramaphosa is nie, daar's geen verskil tussen Cyril Ramaphosa en Zuma. Wat nou uitkom by die Zondo-kommissie, Cyril het gelieg vir die mense in die parlement, vir die hele land, met die seun Andile se 500.000 rand, en nou kom dit uit dat Andile was ook deel van hierdie mense wat op die payroll was van die Bosasa groep. So, daar is nie, mense moet nie geblinddoek word en dink dat Cyril Ramaphosa is verskillend van Zuma. Cyril was daar toe al hierdie dinge gebeur het onder Zuma. Hy was die adjunkt president. Hy is nie nou en skielik is hy nou die antwoord van Suid-Afrika. Inteendeel gaan ons meer probleme hê as Cyril na die verkiesing kan weer herkies word as die president. Ek sien eerwaarde Meshoe knik en Pieter knik, maar bly asseblief ingeskakel. Ek sit my gesprek met die partyleiers net hierna voort.
Ek gesels nou verder met leiers van die VEF+, COPE en die ACDP. Pieter, ek wil met jou hervat. Die kleiner partye, kom ons begin by VEF+, het sedert 94 gemengde sukses, gemengde welslaag by die stembus behaal. Kom ons kyk gou na die uitslae. Hierdie is nie totale stemme nie. Ons kyk daar op die skerm. Dit is persentasie van die totale uitgebrachte stemme, 2,1% in 94 en nou net so onder 1% in die laaste algemene verkiesing. Kom ons kyk gou na die ander partye ook na die VEF+, daar het ons ACDP eers op eerwaarde Meshoe en toe af en laastens COPE. Kom ons kyk hoe lyk sy tendens. Hierdie is nasionaal en munisipale verkiesingssyfers, omdat COPE 'n jonger party is, 7,4% op sy hoogtepunt, net so onder 0,5% in 2016 se munisipale verkiesing. Ek gaan al die leiers kans gee om te reageer. Pieter, hoe verduidelik jy die afwaartse tendens? Wel, as jy kyk na die syfers van die Vryheidsfront Plus, het hy geval in 1999. Daarna het hy basies stabiel gebly. As jy gaan kyk na die persentasies, dan is dit soos wat dit weerspieël word, maar as jy gaan kyk na die fisiese getalle, het die Vryheidsfront Plus se getalle toegeneem. Natuurlik hang die persentasie af van die aantal kiesers wat gestem het in 'n verkiesing. Daar's verskeie redes. Dit is so dat baie mense wel dink dat jy moet vir die sterkste oppositieparty stem om die ANC te klop. Dis natuurlik oudtydse denke van voor 94 toe ons kiesafdeling kiesstelsel gehad het. Hulle verstaan nie die proporsionele kiesstelsel wat sê jy kan vir enige oppositieparty stem, jou stem tel nie. Die tweede ding is kiesers het weggebly van die stembus. Ek dink tans beleef ons in Suid-Afrika dat kiesers oor die algemeen baie meer bewus is van al die probleme binne in die politieke spektrum en besef hulle moet gaan stem. Dit is so erg dat die ANC tans regeer met 'n 62% meerderheid in die nasionale vergadering, maar hulle het slegs 31,1% van die potensiële kiesers van Suid-Afrika. So die wegbly stem veroorsaak ook dat dit daardie tendens volg. Reverend, to come to you, the ACDP, you mentioned in your party's manifesto that 79% of South Africans self-identify as Christians. Did you expect a much bigger share of the vote for the ACDP than the more or less 0.5% that you have now? If we look at what has been happening in South Africa regarding Christianity, there has been a teaching that Christians should not be involved in politics. Until today, there's a group of people that teach that Christians should not be involved in politics. That's the first thing. But secondly, you have an issue of loyalty. On the African continent, it has been found that there is not one liberation movement that went into power and that was in power for less than 20 years. Liberation organizations that go into power, they stay there between 20 and 25 years. Now, around 25 years, people start dumping their loyalty. They stop saying, we have given them a chance. They start saying, we have given them a chance. Now, we have to look at options because these people that we have given 20 years, 25 years are not delivering. And in South Africa, it has been discovered about 57% of voters are still undecided. Now, that's a clear indication that people are now looking around. That's why I believe now the results we're going to get now will be a true reflection of what South Africans are thinking about godly governance, because that's what we are pushing now, because the remorse we have in South Africa today is because of godlessness that we have in the country. Okay, I want to stay with you just for a moment before I get to you, Dennis. In your attempt to push this message, you will announce tomorrow, if I'm not mistaken, that Fakey Mentor, who was an ANC MP quite well known, is joining the ACDP. Are you not concerned about some of the questions that were raised recently about her credibility in front of the Zondo Commission? No, fortunately, even before we came in here, my colleague here, who worked with her even in the security cluster, the intelligence, defended her because that woman is a woman of credible integrity. Okay, with dates and times, everybody can make mistakes. I can make mistakes with dates and times, not the facts of what she was saying. It was people who were saying, trying to discredit her. It was about the times and the dates, but not the essence of what she was saying, because that woman hates corruption. And she was the first, obviously, to expose and to start this state capture thing. It was Fakey who started that. So she is a person who is highly respected by people who know her from close, and he's one of them. Reg, so Dennis, nou is dit jou kans om nie
feitjie mentor te verdedig nie, maar COPE se rekord by die stembus want in 2007-8 toe julle weggebreek het van die ANC was julle groot hoop vir mense wat gesê het nee vir Jacob Zuma. Wat het van daai droom geword? Jy sien, ons moet die waarheid in die oog staar. Toe ons gestig was, het als sag en vlot geloop. Maar toe het daar binnengevegte gekom, binnekant in die party. En dit het die party lam gelê vir 5 jaar. Na 5 jaar, 2014, was ons laaste hofsaak. En daar stabiliteit nou op die oomblik in die party. Al hierdie groot partye wat julle noem groot partye, het groot probleme nou. Jy sien, die ANC het nou van ons geleer om in die hof in te bly. Hulle bly in die hof, soos ons in die hof vir 5 jaar gebly het. Ons sê dat hierdie verkiesing is 'n maak of breek verkiesing. En ons glo dat Suid-Afrikaners gaan weer eens wys dat hulle wil verandering hê in hierdie land. Hulle is nie tevrede met die ANC. Dit is baie kortliks en dan Pieter, gaan julle voordeel trek uit die nuwe wetgewing oor die finansiering van politieke partye wat nou 1 April in werking tree, wat beteken al die partye gaan moet sê waar hulle geld vandaan kom. Is dit vir julle goeie nuus? Ons was die eerste party wat gesê het ons is vir die wetgewing. Ons stem saam met dit. Maar hierdie groot partye, byvoorbeeld die DA, het gesê hulle is bang om hulle fundes bekend te maak. Waarom is hulle bang? Ons is nie bang nie. En die ANC het hierdie ding gedelay en gedelay tot nou die eerste van. Met ander woorde gaan dit te laat wees dat ons moet voordeel trek uit dit. Dankie Dennis en Pieter, laasens julle die reaksie by die wetgewing, is dit vir julle goeie nuus en waar kry julle die geld vir al hierdie plakate wat reg oor die land is? Wel, in die eerste plek as jy vra waar kry ons die geld, ons werk spaarsamig met ons geld. Die Vryheidsfront Plus het nog geen verkiesing geveg wat daarna met skuld sit om dit dan weer af te betaal teen rente nie. Ons werk spaarsamig en ons werk ook baie oordeelkundig. Dit kom uit die aard van die saak, uit die partypolitieke fonds, soos bepaal in artikel 236 van die grondwet. En ek hoor wat Dennis sê, hy is altyd eerste, hy dink altyd hy is die eerste, maar die Vryheidsfront Plus is op rekord waar ons gesê het, ons gaan grondwethof toe. Want dit gaan daaroor dat die verdeling is nie korrek volgens artikel 236 nie. Die ANC het 10% gelyk verdeel en 90% proporsioneel. Ons het gesê ons gaan grondwethof toe, want dit kan nie beteken dat dit proporsioneel en gelyk verdeel moet word. Dit is nou verander. Na 2/3, 1/3 wat dan nou gelyk verdeel word, dit gaan ander partye meer geld gee. En dan kry mense ook natuurlik toelaas waarmee jy kantore aan die gang hou. So op die einde van die dag is dit belastingbetalersgeld, maar ons het ook baie donateurs wat vir ons geld gee. En daarom is dit belangrik dat dit ook openbaar moet word, dat die mense van Suid-Afrika kan sien wie gee hoeveel vir watter party. Baie dankie aan die paneel. Moet die ou Suid-Afrikaanse vlag in sekere omstandighede verbied word? Bly ingeskakel, 'n debat tussen die Nelson Mandela Stichting en AfriForum volg net na hierdie handelsblitsy.